Is it Jerry, ne? Hallo, Kali. So, sy is verlief. Jy my snechte! Dit is Frits se sussie. Dink mos jy kan my dan gat maak, ne? Hy sê sy ander nie, Boeta. My ma sê ek is speciaal. Hallo jou nou gaan kruis met special skills. Skills? Karate. Training begin amperlik vandag. En vir jou, Haasbroek, gaan ons drill. Ek sê hier, daar is een talent show oor 2 weke. Sal jou een shape kruis op hom? Iets. Ja, daar te pony. Nie. Ek was nie eerder aan gaan kyk van die doewe hond nie.